Hallo, ek is Antoinette Louw en ek speel Ella Winter in Deon Meyer se Die Laaste Tango. My naam is Lou Venter en ek speel Hercules de Wet. Vandag gaan ons vir julle 'n paar van die basiese stappe van die tango wys. Die eerste ene noem ons die eerste promenade en ek wys vir julle eers die manlike deel. Postuur, ek 'n fiets en regop, begin by linkerbeen en die ritme van die tango is slow, slow, quick, quick, slow. En die vroulike stappe is weer by die regterbeen eerste en onthou, die vrou kyk altyd weg van die man af. Slow, slow, quick, quick, slow. Daai eerste lyk so. Slow, slow, quick, quick, slow. Nou gaan ons vir julle die derde promenade wys. Die derde promenade gebruik ons om rigting te verander in die tango. 90 grade links en Antoinette gaan vir julle eers verduidelik die vroulike deel. Jy begin weer met jou regterbeen eerste, 90 grade, stap met jou linkerbeen vorentoe, maak 'n 180 grade draai, dadelik met jou regterbeen agtertoe, stap dan links uit en weer voor na mekaar. En van die man se kant af, ons kyk na hierdie rigting, roteer ek af. Links, ek begin met my linkerbeen, links op my tweede trap op my regterbeen draai ek af 90 grade en dan beweeg ons in daai rigting. Ons wys julle hoe dit lyk. Slow, slow, quick, quick, slow. Dan as jy bietjie geoefen het en jy het bietjie meer selfvertroue, kan jy natuurlik 'n paar danslesse kry en begin om kombinasies van dinge te doen. Ons wil graag vir julle wys wat ons nou gaan doen. Ons gaan 'n derde promenade doen. Dan gaan ons 'n media corte doen en 'n pragtige beweging in wat ons die La Puerta noem. Kyk 'n bietjie hierso. So, oefen, ons sien vir julle op die dansvloer.